Goeiemiddag, is maandag 16 Maart 2026 en baie welkom by hierdie uitgawe van Blou Maandag. En ja, op Blou Maandag is dit omtrent as mens kyk na wat op die oomblik in die wêreld aan die gang is en hoe dit potensieel Suid-Afrika kan en gaan affekteer. Kom ons kyk eers na die syfers. Maart 2026, 10 aanvalle, geen moorde met 4 aanvalle wat bygekom het sedert verlede Sondag 8 Maart tot en met Maandag 16 Maart wat vandag is. As dit kom by plaasmoorde en plaasaanvalle, dan kan ons verwag dat daar eskalasie gaan begin, veral in veediefstalle, want hierdie massas moet eet en hulle gaan kom vir die ou vee. As dit kom by plaasaanvalle spesifiek, dan gaan ons kyk dat ons kan verwag dat hulle waarskynlik jou vrieskaste sal wil leegmaak en dan natuurens sal kyk na die kontant, omdat hulle die kontant nodig het om weer in die townships te gaan kos aankoop. Dan natuurlijk is die vuurwapens wat altyd 'n gesogte item sal wees. Elektroniese ware, hulle sal hom altyd vat, want jou bankbesonderhede is op daardie elektroniese ware en hulle kan jou bank leegtrek. So asseblief begin veiligheid beoefen, begin veiligheid te leef op jou plaas, maak seker dat jy al die dinge wat vir jou 'n obstakel gaan wees, wat gaan kans gee dat jou aanvallers op jou werf kan uitkom en by jou huis kan uitkom en jou huis kan inbreek, dat al daardie goeders uit die weg het geruim is en dat jy jouself en jou familie en jou besittings veilig kan hou. Kom ons kyk 'n bietjie na die bedreigingsanalise vir die week en dan gaan ons dit verder vat van daar af. Weer 'n paar plekke en datums lees. Lichtenburg, vandag 16 Maart, dit is in Noordwes, Piet Retief in Mpumalanga die 11de Maart, Lusikisiki in die Oos-Kaap 12 Maart, Ottosdal Noordwes 13 Maart en Fuleni in die Weskaap 13 Maart. Is dit onluste? Nee, dis nie onluste nie. Die aandag word wel gevestig op hierdie mense en hulle trek wel aandag van die kommuniteitsvoorsieners en die stadsrade, maar daar is een ding wat ons miskyk. Dit is nie noodwendig onluste nie, dit is nie noodwendig betogings of kom ons sê betogings nie. Nee, hierdie goeders is rehearsals mense. Hierdie wat hulle die paaie so toemaak, toegang tot dorpe versper, kruisings, blokkeer, klippe in die pad sit, met klippe gooi, is om jou te verhoed om van punt A na punt B te kom. So hierdie goeders gaan al meer en meer van pas raak, of nie van pas raak, gaan al meer gebeur, en hulle gaan die mense begin roof op daai paaie, as jy gaan probeer om by die dorp te kom, of as jy probeer om in die dorp te kom, beplan jou roete reg, sodat jy nie in die strikke intrap nie. Is jou roete reg? My roete is reg. My roete na my toevlugsoord toe, het ek vanoggend reeds gefinaliseer, ek het al reeds met mense gepraat by die toevlugsoord, en ek kan veilig uitkom met my gesin, en dit wat vir my belangrik is. Kom ons kyk na 'n paar ander goeders in terme van brandstof. Brandstoftekorte is al klaar in die orde van die dag, en verskaffers waarsku hulle kliënte dat hulle nie op die stadium dalk brandstof het nie, en dat hulle wel wag en dat hulle nie weet wanneer daar vir hulle brandstof gaan afgelewer word nie. Die huidige brandstofprys, dis nou Brent olie is hier teen ene kant was hy $102.92. Hy is 'n bietjie op pad op boontoe, maar op die stadium lyk dit asof hy redelik stabiel is, maar hy gaan nie stabiel bly nie. Daar is rantsoene van 40 liter petrol, 80 liter diesel vir voertuie en 400 liter diesel vir swaar voertuie, en dit gaan waarskynlik die standaard begin word. En die een verskaffer, soos julle sien hier so op die skerm, daar gaan nie geleentheid gegee word om kanne vol te maak nie. Kom ons kyk na 'n bietjie van 'n vooruitskatting wat iemand vir my aangestuur het. Okay, die informasie wat ek met julle gaan deel, is wat vir my aangestuur is, so as ek 'n bietjie hakel langs die pad, verskoon my asseblief. Die tabel op die skerm wys vir jou die brandstofanalise van die 12de Maart. Nou, dit is die analise vir data en die 3 maande vooruitsig weens Midde-Oosterse konflik. Nou, wat beteken die syfers op die tabel? Die tabel wys die gemiddelde oor- en onder verhaling vir brandstofpryse in Suid-Afrika.
Dit beteken hoeveel die huidige brandstofprys te laag of te hoog is teenoor die werklike internasionale koste. Wanneer die syfer negatief is, tussen hakies beteken dit, die werklike koste van brandstof is hoër as wat die pompprys tans is. Die regering moet dus 'n verhoging maak om dit reg te stel. Op 12 Maart se data, diesel wat 0.05 is die daaglikse onderherwinning ongeveer R10.86 per liter. Die gemiddelde oor maand tot dusver is R6.74 per liter. Dit beteken eenvoudig, as pryse onmiddellik aangepas moes word, sou diesel ongeveer R6.74 per liter duurder wees as die huidige pompprys. Omdat die data daagliks wissel, stabiliseer dit gewoonlik teen die einde van die maand. Belangrike faktore wat hierdie syfers bepaal, is natuurlik die internasionale oliepryse, soos ons vroeër gesê het, wat op die huidige oomblik hier rondom $102 is, dan die rand-dollar wisselkoers, die raffinadekoste en vervoer, en die geopolitieke risiko, dit is oorlog en sanksies. Die Midde-Oosterse oorlog, hoekom dit brandstofpryse beïnvloed? Die Midde-Ooste beheer ongeveer 30% van wêreldolieproduksie, 20% van wêreld LNG uitvoer, 'n groot deel van wêreld skeepsroetes. Die belangrikste choke point hierso is die straat van Hormuz. Ongeveer 20% van die wêreldse olie beweeg elke dag deur hierdie seestraat. As die konflik eskaleer tussen Iran, Israel en VSA en die Golfstate, kan 3 dinge gebeur. Skeepsversekering word duurder. Skepe vermy die area, olieaanbod raak beperk. Selfs klein ontwrigting kan olieprys vinnig opstoot. Brent olie, huidige risikoband, histories reageer olie baie sterk op Midde-Oosterse spanning. Die typiese reaksies, laaspanning, is hier tussen $70 en $85 per vat. Die regionale konflik is 90 tot 110 per vat, en dan onder Hormuz ontwrigting kan dit opstoot na soveel as 120 tot $150 per vat. Wat die Suid-Afrikaanse brandstof 3 maande scenario betref, as die konflik stabiliseer, meer stabiel, dan gaan olie tussen $80 en $90 verhandel, wat dan die rand 18 tot R19 per dollar maak. Die dieselverandering kan dan 80 tot R180 'n liter styg, petrolverandering tussen 60 en 150 sent per liter. Die waarskynlikheid is 45%, die scenario 2, die oorlog brei uit, en natuurlik olie beweeg tussen 95 tot $110, die rand 19 tot R20 per dollar, en dan die dieselverandering gaan dan neerkom op R2.50 tot R4 per liter, en die petrolverandering R2 tot R3.50 per liter, en die waarskynlikheid hiervoor is 40%. Scenario 3, die Hormuz-krisis, dit is die ergste, olie beweeg tussen $120 en $150 per vat, die rand-dollar wisselkoers hardloop dan hierso tussen $20 en $22 per dollar, die dieselverandering gaan dan werk tussen R6 tot $10 per liter wat dit hoër gaan raak. Petrolverandering R5 tot $8 per liter hoër. Die waarskynlikheid hiervoor is omtrent 15%. Die praktiese vooruitsig vir Suid-Afrika vir die volgende 3 maande is die realistiese verwagting. Diesel kan beweeg na ongeveer R27 tot R32 per liter en petrol tussen R25 en R30 per liter as die konflik aanhou eskaleer. Belangrike faktor natuurlik is die rand. Selfs al bly olie stabiel, kan randverswakking pryse opstoot. Elke randverswakking teenoor die dollar verhoog die brandstofprys ongeveer tussen 60 en 80 sent per liter. Kernles uit die data, die huidige R6.74 gemiddelde onderherwinning wys reeds, Suid-Afrikaanse brandstofprys is agter internasionale koste. Die aanpassing gaan waarskynlik opwaarts wees, so ons gaan meer vir diesel en dalk waarskynlik ook petrol betaal. Die geopolitiese risiko maak groot spronge moontlik. Kort opsomming, huidige data wys diesel reeds onderprys teen internasionale vlak, Midde-Oosterse konflik verhoog olierisiko, groot risiko vir olie vir SA equals olie plus die swak rand,
realistiese 3 maande band, 2 tot 4 rand per liter, waarskynlik 6 tot 10 rand per liter, indien die oorlog eskaleer. Ja, ek hoop dit maak vir julle almal sin, dit maak vir my redelik sin. As die oorlog in die Midde-Ooste aanhou, as dit eskaleer, erger raak, dan gaan ons klippe kou by die brandstofpompe. Kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur op die tuisfront. Op hierdie foto, hier in die voorgrond, sien julle 'n lammer wat alreeds doodgegaan het van die honger. Nou, die droogtehulp duur voort. En ons wil graag hê dat julle vir Bring Hoop help om betyds te wees, sodat ons nie hierdie verliese kan hê nie. Hier so langs my, of hier langs die foto, is die Bring Hoop bankbesonderhede, Standard Bank. Gaan nie vir julle al die details lees nie, julle kan die skerm gou vries en afskryf, as jy dit nog nie op jou banktoep het nie. Johan was verlede week by die Vryburg Kraalfees, en is 'n bietjie met die mense daar gesels oor die druk wat die boere ondervind, vir al die beesboere, en hy het hierdie bietjie terugvoering het hy deurgestuur. Sommige gesprekke bly by jou lank na die vertrek stil en leeg geword het. My kuier by die Vryburg Kraalfees het my net weer eens daaraan herinner hoeveel krag in ons landelike gemeenskappe is. Agter elke boeregemeenskap is stories wat min mense ooit hoor. Soms vind die sterkste oomblikke by so kuier plaas nadat die gesprek verby is, agter 'n stoor of selfs 'n verhoog. Nie alle gevegte in ons boeregemeenskap vind in die lande op 'n trekkerplaas nie. Baie gebeur stilweg in die hart. Ek het net weer besef dat hoop groei waar mense saam die pad stap. Hoop beteken nie dat ons die pyn ignoreer nie. Dit beteken dat ons kies om dit nie alleen te trotseer nie en genesing begin waar stories gehoor en gedeel word. Selfs in die moeilikste seisoene kan hoop steeds wortels skiet en niemand behoort hulle laste alleen te dra nie. Groete, wees goed vir jou grond, jou plaas, jou diere, jou mense, maar asseblief wees goed vir jouself. Dankbaar dat ek sulke woorde van Johan af aan julle kan oordra en dat ek die voorreg het. Hy het ook my hulp nodig. Hier so langsam is die bankbesonderhede. As julle geldjie af kan afknyp, ek weet dit is moeilik. Ons is almal onder druk, maar daar's mense wat uitstap en die mense wat onder druk is, gaan hulle uithelp. Ons is dankbaar vir mense soos Johan en baie van sy woorde is nie net op die landbougemeenskap van toepassing nie, maar ook in die huidige situasie waar ons as mensdom en meer spesifiek vir ons in Suid-Afrika onsself bevind in die tyd in die wêreld. Witkrysmonument skoonmaak die 28ste en 29ste Augustus en dan die kruisplantingsseremonie op die 18de en die 19de September. Skryf dit in jou dagboek en begin slank spaar. Lyk by die brandstofprys gaan ons bietjie onder die hakskene tref, maar as jy wil 'n bydrae maak, daar is die bankbesonderhede op die skerm, FNB, en dit is die huidige amptelike Witkrysmonument bankbesonderhede. As jy kan help, asseblief, alle fondse word waardeer. Dankie. Die laaste keer wat ek hierheen wys, dit is nou die Agri HX Expo, dis NTK, Noord-Transvaal Koöperasie se Expo by Ranch Motel. Dit vind plaas 19 tot 21 Maart 2026. Enige navraag daarse kontak asseblief vir Kobus de Lange 084 710 3728. As hy nie antwoord nie, los maar vir hom stemnota, hy sal altyd terugkom na jou toe. Daar sê die 19de en 21ste Maart, as jy in daai omgewing is, gaan kyk gerus. Verlede jaar was 'n reuse sukses, hierdie jaar gaan 'n groter sukses wees as dit. Dis daai gedeelte wat ek soms nie weet werklik wat om te sê nie. Maar is nog daai gedeelte wat ek jou moet inpraat en vir jou voorspoed toewens vir die week. Nou, Blou Maandag kon waarskynlik blouer geraak het as gevolg van die vooruitsigte oor brandstof, maar dit hoef nie te wees nie. Ons het
een ding wat ons gaan stel, en ons kan altyd op daardie entiteit met hoofletters reken. Al gaan ons, soos die Psalm sê, al gaan ons deur 'n dal van diep skaduwee, sal geen onheil vrees nie, want ons Hemelse Vader is met ons. Ek hoop julle het 'n voorspoedige week. Maak nou al, terwyl die brandstofprys laag is, maak hom nou al vol, die salarisdag, die 25ste, maak maar vol, as jy 'n bietjie leeg lê, en dan net so voor, die eerste woensdag in April, gemaak jy seker dat jy weer vol is. Soos wat ons alreeds gesien het, die tendens is geen kanne, net dit wat jy in jou kar het. Daar sal waarskynlik ouens wees wat by die huis gaan kom en die kar gaan leegtap en dan weer gaan volmaak. Ek weet nie, dit is my so 'n bietjie wat die woord die dink bietjie te veel in jouself en jy gee nie die volgende ou kansie. Maar ja, ons almal is in die knyp, almal is in die nood. Selfsugtig is die woord. So, kom ons wees nie selfsugtig nie, kom ons doen dinge eerlik, en ons bly binne die perke van die wet wat vir ons gestel is. 'n Lieflike week vir julle, seën en voorspoed vir julle, kyk boontoe, dis vir ons heil en voorspoed lê. Check ook jou 6, die 6 van die mense rondom jou. Soos Johan sê, wees goed vir jouself, wees goed vir jou hartsmense. Seën vir julle week.